Goeiemôre. Baie welkom hier by vanoggend se virtuele diens. Ek wil graag vir jou vra om saam met my te bid om die lig en die leiding van God se woord. Kom ons bid saam. Ons ewige God en Vader, sonder die lig van U woord en die Heilige Gees sal ons nooit die rus kan ontdek wat U vir ons gee, die ware rus in Jesus Christus. Ons bid daarom dan in die besonder, ook juist in 'n tyd wat ons so rusteloos is, wat ons nie altyd die betekenis van ware rus verstaan nie, en dat ons nog minder dit bely en leef. Ons vra U daarom dan, maak nou U woord vir ons oop en maak ons vir U woord oop. Ons bely ons sondes, ons bely die weiering om in U rus in te gaan. Werk kragtig deur die woord in die gees en dat ons ook 'n motivering vir so baie ander sal wees om die ware rus te gaan uitbeeld. Ons vra dit in die naam van U Seun, Jesus Christus. Amen. Jy is baie welkom om Hebreërs hoofstuk 3 te lees, hier vanaf vers 7. Maar ons gaan vir die doeleindes van die prediking, gaan ons uit Hebreërs hoofstuk 4 lees, vanaf vers 1 tot en met vers 11. Die opskrif is die belofte van rus vir die wat glo. Terwyl die belofte om in die rus in te gaan nog van krag is, moet ons oppas dat dit nie miskien later blyk dat een van julle agtergebly het nie. Ons het die blye boodskap ontvang net soos julle, net soos hulle, maar hoewel hulle die prediking gehoor het, het dit hulle niks gebaat nie, omdat hulle nie geglo het wat hulle gehoor het nie. Ons wat glo, gaan wel in die rus in, maar hulle nie, soos God gesê het. En nou haal hy Psalm 95 vers 11 aan. Toe het ek my toringe eet afgelê, in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. En tog was sy werk na die skepping van die wêreld reeds afgehandel, want ergens in die skrif word van die sewende dag dit gesê, en God het op die sewende dag gerus van al sy werk. Genesis 2 vers 2, nie waar? Terwyl hier weer gesê word, in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. Psalm 95 vers 11. Die wat vroeër die blye boodskap gehoor het, het dus vanweë hulle ongehoorsaamheid nie in sy rus ingegaan nie. Maar vir sommige bly die moontlikheid bestaan om weer in sy rus in te gaan. God het immers weer 'n dag bepaal, naamlik vandag, wanneer hy, soos reeds voorheen aangehaal, soveel later by monde van Dawid sê, vandag, as jy sy stem hoor, moet jy nie hardkoppig wees nie. Psalm 95 vers 7 tot 8. As Josia hulle in die rus laat ingaan het, sou God nie daarna nog van 'n ander dag gepraat het nie. Daar wag dus nog steeds 'n sabbatsrus vir die volk van God, want elkeen wat in die rus van God ingaan, rus van sy werk, net soos God van syne. Laat ons dan beywer om in die rus in te gaan, sodat niemand hulle voorbeeld van ongehoorsaamheid navolg en ook omkom nie. Ons teksverse dan vers 9 tot 10, ons kan self sê 9 tot 11. Ons tema is bely en leef ware rus. Vanoggend is ons getuies van mense wat, jong mense, wat hulle geloof in die drie enige God bely.
Jy het jou waarschijnlijk gedoen, dalk het jy nog nie so ver gekom nie. Maar ek wil toch vir jou vraag, wat is jou drijfveer om jou geloof in die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Geest te bely? Wat is jou motivering? Die Ou Testamentiese kerk, met specifieke verwysing na die volk wat uit Egypte getrek het, sy belydenis het unieke eienskappe saam gedra. En daarom is het belangrik om vast te stel hoe lyk my en jou geloof wat ons bely. Het is een ding om te sê, ek bely my geloof, maar is iets heeltemal anders om jou geloof te gaan uitleef. Die volk van die Here het bekendgestel as die volk met wie die Here hom aan hulle verbind het. En daarom was die omliggende volke vir hulle maar bitterlik bang geweest. Maar het hulle hierdie openbaring van die Here werklik geleef? Ek wil graag hê dat ons binne hierdie tema bely en leef ware rus. Het vir ons een paar vrae. Hoe waarskie die Here ons van 'n oppervlakkige belydenis oor sy rus? Hoe lyk die rus wat ons bely en leef? En hoe kom so 'n belydenis van God se rus van die grond af? Hoe waarskie die Here ons van 'n oppervlakkige belydenis oor sy rus? Soos ek in leidend reeds opgemerk het, is dit makkelijk om te sê, ek bely my geloof. Hoeveel mense kan met oortuiging sê, ek is 'n Christen, sonder om werklik te weet wat het behels? Dan word die titel Christen maar bloot iets waaruit jy voordeel wil trek. Die Hebreërskrywer haal Psalm 95 aan, en dan verskeie gedeeltes in die Ou Testament, onder andere Numeri hoofstuk 14, en dan merk hy ongelukkig tendense onder die gelowiges in Rome op, wat rooi ligte laat aangaan, en ek dink baie keer sien ons het in ons eie lewe, en daarom wil ek hê dat ons onsself moet gaan ondersoek, oor hoe lyk ons belydenis oor die rus wat God gee. Ek sal by die tweede punt meer duidelikheid gee oor wat is daar die rus. Ons moet onthou dat die eerste lesers merendeels bekeerde Jode was, wat hulle ook in Christus bekeer het. En toch is daar twyfel by hulle, oor hulle geloofsbelydenis. Ek denk seker een van die grootste twyfel het bestaan, omdat daar gedreig het dat daar een geloofsvervolging onder Nero, onder hulle sou uitbreek. En dit nadat hulle uit die Ou Testament, vooral ten opsigte van Moses en die ceremoniële wette, door die Hebreërskrywer geleer is, oor die groot dade van God in Jesus Christus, en met sy koms. Wat doen jy, voornemende belydende lidmaat, of een wat al lank al jou geloof bely het, wanneer jy nou jou geloof bely? Ken jy hierdie God en die groot dade wat hy in Jesus Christus vir jou en vir my gedoen het? Verstaan jy die praktyk van die lewe, wat dit beteken as Jesus Christus vir jou kom sê, "Wee almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe en ek sal vir julle rus gee." Is die rus waarin God vir my en jou wil het ingaan, 'n sorgelose lewe waarin jy net jou sin kry, waarin daar geen vervolging is, geen moeilikheid, geen swaar kry nie? Tenminste, dit is wat die Ou Testamentiese volk van die Here in die woestyn geglo het. En toe hulle nie hulle sin kry nie, en het waar baie teespoed op hulle pad kom, toe begin hulle in opstand kom teen die Here en hulle begin weier om na hom te luister. Is dit nie die groot probleem waarmee die kerk vandag worstel nie? God en die kerk en God se koninkryk het 'n entiteit geword wat mense glo
hulle self moet bedien, volgens hulle eie begeertes. En as dit nie gebeur nie, dan is het half asof mense baie negatief voor God dink, en selfs voor sy kerk en sy koninkryk. En daarom sal ons ons so mettertyd afvra, wat is die rus wat ons bely en behoort te leef? Die Here wil sy verbondsvolk terugbring na die saak waaroor alles gaan. Die volk van die Here het, omdat hulle nie tevrede was met God, in opstand teen hom gekom. Hulle het teen hom gekla en geweier om na hom te luister. Gaan lees maar gerus Psalm 95 vers 7 tot 11, want dit vertel vir ons hoe die volk die Here op die proef gestel het. Hulle wou kyk, hoe ver kan ons dit met die Here vat, met die Here waag, totdat hy sy geduld met ons verloor. Hulle wou nie verstaan wat dit beteken om in die rus van God in te gaan nie. Trouwens, hulle wou niks weet van God se rus nie. En dit nadat God hom aan hulle geopenbaar het deur soveel magtige dade. Kom ons dink nou maar byvoorbeeld hoe hy hulle uit die Rooi See gered het terwyl die Egiptenare op hulle hakke was om hulle dood te maak. En dan gebeur die wonderwerk. Nie die Israeliete, maar die Egiptenare verdrink. En toch, ten spuite van die groot wonderdade wat die Here aan sy volk gedoen het, kerm hulle die hele tyd en wil hulle die hele tyd teruggaan na die vleispotte van die Egipte. Elke keer wanneer daar 'n krisis in die woestyn kom, of het nou honger is, of dors, of 'n ander volk wat hulle aanval, kla hulle die hele tyd en kerm hulle en kom hulle in opstand, ten spuite van die groot dade wat God aan hulle geopenbaar het. Wat maak ek en jy, wat God se volledige woord het, wat baie meer bevoorreg is as hierdie mense? Hoeveel keer we gaan ons ook kerm en kla, kom selfs in ongeloof, om klein geloof, kom ons selfs in opstand teen die Here. Hoe gaan hierdie belydenis van jou stande wanneer jy in die krisisse van die lewe kom? Sal jy steeds bly glo in die Here se rus wat hy vir my en vir jou kom gee het en waarvan jy elke dag bely? Dit is dus nie maar net 'n speelietjie waarmee ons te doen het nie. Daarom die tydige waarskuwing, God laat nie met hom speel nie. Daarom gryp elke dag die geleentheid aan om God se rus vanuit sy woord te verstaan, te bely en te lewe. So nie, kyk wat het met die Oudtestamentiese volk gebeur. Wat is die gevolge om jou blind te hou vir God se openbaring en sy groot dade wat hy in my en jou lewe doen? Hoeveel te meer vir ons wat in Jesus Christus 'n veel groter openbaring van God se rus gekry het as wat die mense in die woestyn gehad het. Luister, hoe waarsku hy hulle? En hoe waarsku hy die mense wat in Rome woon en vir my en vir jou? Vandag, as julle sy stem hoor, moet julle nie hardkoppig wees nie, soos julle voorvaders, toe hulle in opstand gekom het en my in die woestyn op die proef gestel het. Daar het hulle my op die proef gestel en uitgetart, hoewel hulle 40 jaar lank gesien het wat ek vir hulle gedoen het. Daarom het ek 'n afkeer van hierdie geslag gekry en gesê, met hulle hart is hulle gedurig op 'n dwaalspoor, hulle wou my paaie nie leer ken nie. En dit na 40 jaar, so openbaring van God. Jy gehoor wat God met hulle gedoen het? Hy het hulle gestraf, en hulle nie in sy rus laat ingaan nie. In my rus sal hulle nie ingaan nie. Hierdie woorde het nie maar net by woorde geblei nie. Die Here het almal wat hy op 20-jarige leeftijd geroep het, om deel van sy volk te wees, vir 40 jaar laat swerf, totdat hulle almal daar omgekom het. Wat 'n waarskuwende woord vir my en vir jou. Hoe lyk ons belydenis en ons lewe ten opsigte van die rus wat God ons gee? Nou kom ons kyk 'n bietjie
Hoe lyk hierdie rus wat die Here vir ons gee? Die woordjie rus in die Hebreeuse tekst kom van die Hebreeuse woord sabbat. En ons ken daai woordjie baie goed. Ons lees het vir die eerste keer in Genesis hoofstuk 2 wanneer hierdie woord hoofsaaklik gebruik word vir iets wat God doen, nie vir iets wat ons as mense doen nie. Om te rus in terme van God word verwys na Godse skeppings, instandhoudings en regeringswerk wat hy doen. Maar het gaan oor veel meer. As ons praat van die rus van God, dan gaan het oor die eer en die heerlikheid wat uit God self kom. Geen mens kan het heel verwerf nie. God alleen het dit. En dit was die doel van die Sabbat gewees. God verlustig hom in sy werk en daarom kan hy homself verheerlik as Here aan wie alles toekom, ook al die mag. Daarom het hy vir hom 'n volk versamel en uitgekies, sodat hulle hom kan verheerlik, sodat hulle sy rus kan uitbasyn. Dit is God se rus. Die voorvaders van die verbondsvolk van die Here wou nie voor God buig en aan hom die eer en die heerlikheid gee wat hom toekom nie. Daarom het God met reg van hulle afkeer gehad. Dit was as gevolg van hulle hardkoppigheid, dat hulle in sy rus nie sou ingaan nie. God het immers by homself daaroor gesweer. Wie nie in die Here glo nie, wie nie in sy woord en sy openbaring glo nie, en het leef nie, kan nie in sy rus ingaan nie. Vir die verbondsvolk van Israel het rus beteken in die eerste plek, om in die beloofde land in te gaan, en die Here het onder leiding van Josua die seun van Nun, en Kaleb die seun van Jefune, die enigste van die ou generasie wat gelowig gebly het, die volk in die beloofde land laat ingaan. Net hulle het die heerlikheid van God gesien, en geglo dat hy by magte was, om al die uitdagings om die beloofde land in te gaan, te oorkom, want God was by hulle, hy verskaf hulle rus, omdat hy die heerlike God is. En so het die Here vir ons 'n nuwe geloofsgemeenskap gekies. Nie een van die oorspronklike geroepenes het in die beloofde land ingegaan, die plek van rus nie. Daarom 'n baie dringende oproep. Hy praat oor vandag, en hierdie vandag is 'n tyd van genade wat nog oorbly. Vandag, as jy sy stem hoor, moet julle nie hardkoppig hou nie. Dis die bedeling tussen Christus se koms en sy wederkoms. Maar soos reeds gesê is, wys hierdie rus nie op die rus wat Josua vir die volk sou bring. Dit gaan net daaroor dat die volk net in Kanaan sou woon nie. Dan wag nog 'n sabbatsrus vir die volk van God en dit is vir God se nuwe verbondsvolk, vir sy kerk. Want elkeen wat in die rus van God rus, sien sy rus vind, rus ook van sy werke en van God. En soos wat God van syne rus. Sonder die rus waarin God ons wil inlei deur Christus, kan ons nooit van ons sondige brokenheid rus nie. Met ander woorde, kan ons nooit breek met ons sondige dade nie. Kan ons nooit God se heerlikheid en eer geniet nie. En is dit nie die wonder? Al is ons werke so boos en vol sonde, kom die Here en hy kom vernuwe ons en hy bring vir ons ware rus en vrede. Glo ons werklik dat God sy eniggebore seun die heerlikheid van die Vader na hierdie wêreld gestuur het ter wille van my en jou rus? Dit is die ware sabbatsrus wat God vir ons gebring het en wat vir ons wag. Want die ware sabbatsrus beteken om in 'n lewende verhouding met God te staan en intiem met hom te verkeer. In watter mate is ek en jy gereed om onvoorwaardelik aan hierdie stukkie hoop, aan hierdie stukkie rus vas te gryp? Die Ou Testamentiese volk was so hardkoppig en hulle wou nie in die rus van God ingaan nie. Maar die Here kom sê vir my en jou, o almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe en ek sal vir julle rus gee. En daarmee bedoel hy die rus in Jesus Christus. Ons moet al die laste wat ander op ons lê en wat ander op ons laai,
ook ons eie sinnigheid, om ons eie kop te volg, moet ons by die Here in sy heerlikheid kom aflaai. Verhard nie jou hart, maar neig jou na sy ontferming. Jy as belydende, fokus op hierdie grondstaat van God, hou rekening met hierdie God, vereer hom met jou hele hart, en dan, as jy hom so bely, dan sal jy sien hoe jy begin lewe vanuit die rus van die Here. En dis wat ons nou ten slotte wil oor praat, baie kortliks, hoe hierdie rus grondvat in my en in jou lewe. Want weet jy, ek en jy beleef in 'n baie beter bedeling, ons het die volledige openbaring van God, ons het nou deel gekry aan die heerlikheid van God deur sy Seun Jesus Christus. Dis ware rus. Nou is ons met hom versoen. Sy Heilige Gees lewe deur sy woord en sy Gees in ons. En nou kan ons deur die geloof fokus op die dinge daarbo, nie op die dinge wat op die aarde is nie. God maak ons nou deur Jesus Christus deelgenote aan sy heerlikheid. Ander teks praat van dat God gee vir ons sy goddelike natuur, en dit beteken nie dat ek en jy nou skielik gode is nie, maar God het deur die wedergeboorte in my en jou aan die werk gespring, en hy draai ons 180 grade om. Waar ons eers geneig was om ons eie begeertes te jaag en God te verag, soos die Oudtestamentiese volk, begin ons die koninkryk van God en sy geregtigheid sien. Ons word werklik beelddraers van God, soos hy oorspronklik bedoel het, ons moes wees. Gaan let daarop hoe God nou vir my en jou plant, net daar waar hy ons wil gebruik. Ons moet sy heerlikheid, wat hy deur sy woord en gees in ons gelê het, laat skitter met ons belydenis en met ons dade. Die nuwe lewe in Jesus Christus moet nou duidelik tot uiting kom in my en jou lewe, en so word God reeds in hierdie lewe verheerlik. Mense ontdek skielik in jou 'n nuwe leefstyl, selfs al gaan dit swaar. Ons raak doelgerig by hierdie wêreld met al sy onreg, sy armoede, sy nood en so baie ander dinge betrokke. Ons selfsugtige lewenstyl maak plek vir 'n lewe van diens en van opbou. Leef dus waar jy geplant is, sodat jy die rus van God, die heerlikheid van God, as 'n lewende belydenis in jou daaglikse lewe kan uitstraal. So vat die heerlikheid van God in my en in jou lewe vrug. Gaan lees maar die bergpredikasie. Gaan lees Galasiërs oor die vrug van die Gees, Efesiërs 4 en 5, en kry vir jou riglyne, en gaan kyk, vat vir jou een of twee van daai riglyne, en kyk of jy dit nie in hierdie week kan gaan uitleef nie. Jongman, jong meisie, medegelowige, die geloof wat jy vanoggend gaan bely, gaan daaroor dat die rus wat God vir en in ons gebring het, werklik begin grondvat. Om die heerlikheid waarin ons ook nou deel gekry, werklik in ons omgewing waarin ons beweeg, te laat grondvat en daar vir God die heerlikheid te gee. Moenie ver begin nie. Begin in jou ouerhuis, begin in jou verhoudinge, begin by die skool, begin by jou werk, en jy sal sien dat God geëer word, omdat hy sy rus in my en jou geplant het. Amen. Ons Vader wat in die hemel is, ons bid dat u rus in ons lewens sal grondvat, dat die heerlikheid sal skitter vir die hele wêreld om te sien, dat u geëer en verheerlik kan word deur wat ons is en deur wat ons doen. Lei ons daarom nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Werk kragtig deur die Gees en laat so u koninkryk kom om Christus ontwil. Amen. Thank you.